Bring Otto here now. It's autopilot. Bring him. So, myself and I. So, toe ek hier op die woord gemediteer het hierdie week, toe het die Here vir my gewys dat ons lewe in 'n tyd, in 'n wêreld wat regtig self-centered raak. Mense het nie meer ander mense regtig nodig nie. Ons bou masjiene, ons bou goeders om ons te gaan kry om self-sufficient te raak, sodat dit vir jou kan maklik raak, sodat jou lewe kan uitwerk. Jy weet, as jy nie wil praat nie, dan vat jy maar jou foontjie en jy skraal met jou vingertjie die hele aand en jy het jouself uitgesort. Ek het jou nie nodig nie. Jy kan maar rus, jy kan maar gaan bad, jy kan maak wat jy wil, maar hierdie chopper praat nie met jou vanaand. Ek gaan bietjie skraal. Jy weet, so die wêreld het regtig geword 'n plek wat mense net in hulle self intrek. Jy weet, worry nie meer oor ander mense nie, en het regtig so geword. En hier staan in 2 Timoteus 3 vers 1, but understand this, that in the last days, dangerous times of great stress and trouble will come, difficult days that will be hard to bear. This is the word of God for the last days. This is more last day now than what it was written for, right? This is more the last day, okay, than that day. So, verstaan that in the last days it's going to be great stress and trouble. You can see the great stress and trouble. You can see that it's not so easy anymore. It's difficult days, and it's hard to bear. But ek dink die Here gebruik dit, hierdie harde tye, om mense na hom toe te trek, mense na daai plek van comfort toe te bring. En dis die hele punt. Jy weet, dit is die hele punt, en ek wil nie hê dat God met my elke keer 'n bietjie moet harde tye gee voordat ek bid nie. Verstaan, jy moet 'n attitude kry van ek gaan nie wag tot die kraal leeg is nie en dan gaan ek bid nie. Jy moet 'n attitude kry van as hy vol is, as hy leeg is, dit maak nie saak nie. Ek gaan die Here soek die hele tyd. Ek wag nie vir beter dae of vir slegte dae nie. Jy moet consistent bly in jou relationship. Ek meen, niemand trou ook met 'n persoon om dan uit te vind dat hierdie persoon het 'n hele ander lewe ook nie. Die commitment in die covenant is gemaak om 'n verhouding van trust en confidence te bou. Verstaan? En oor my jare wat ek hierso is, was dit baie keer baie moeilik om hierso te kom en die dinge te doen wat ek moet doen. Ek het baie keer al baie gedagtes gekry. Maar ek het besluit, en soos baie van die mense wat ook hierso in hierdie gemeente is, het besluit, kyk hierso, dit maak nou nie saak hoe dit ook al is nie. Ons vertrou dat God in 'n paar sekondes kan doen wat ons in jare nie kan regkry. So ons wil net in sy presence inkom, dat hy ietsie op ons kom sit, wat ons nie kan sien nie, wat ons nodig het. So, die laaste dae gaan dit moeilik wees. Maar dit is makliker met God. Ek wil vir jou sê, dat as jy meer van God het, en meer van sy gees het, as jy vol van die Heilige Gees is dit baie makliker om te overcome. Jy sterker. Jy moet sterker word vir hierdie laaste dae, dat jy dit kan handle. En jy moet minder van I en meer van God hê. Nou, en tot die inner vows wat ons maak ons van, ek sal nie weer toelaat dat dit en dit en dit gebeur in my lewe nie. Daai ek moet gaan, en hy moet vrek, en God moet God wees, deur God se krag, en as hy wil, dan sal ek nie weer dit sien in my lewe nie. Dankie dat hy my helper is, dat hy my redder is. En so, die I moet gaan. Daar staan in Galasiërs, ek dink is 2, staan daar vers 8 en 9, as ek het reg het. Staan daar so, that it's no longer I that live, but Christ in me. It's no longer I that live, but Christ in me. En so, hy moet groter word, dat ek kan kleiner word. Hoe groter hy is, hoe kleiner is ek. En hoe kleiner ek is, weet hoe kleiner is my probleme. My probleme is veronderstel om af te kom, klein te word, as gevolg van my groot God wat ek dien. En soos ek vir julle nou gesê het, kom in die presence in,
jumpstart, draai die slingertjie, tot hy vat, né? Ek voel dit nie, ek hoor dit nie, ek het dit nie, gaan sommer net van gewoonte, en begin net bid, en die Here prys, né? Gaan net, en begin net, en sing, en doen wat jy moet doen, om in sy presence in te kom. Daai wat God daar so sien, dit wat God daar sien, is wat hy wil sien. Dat jy soek hom, you are chasing after him. Jy soek sy krag. Dankie dat jy met my begin het. Soos jy begin bid, sal die Here inkom, die Heilige Gees sal inkom, en hy sal oorvat, en vir jou intree, en in jou gebed in betrokke raak, vir jou begin release sy promises. Maar dit is by faith, verstaan, dis daai step of, dit gaan wees soos Lot wat sy vrou wat teruggedraai het, en gekyk het na, ons moenie vas wees aan die goeders van hierdie wêreld nie. Ons gaan hulle geniet, maar ons gaan hulle nie like, sodat ons terug gaan na hulle toe nie. Jy moet heeltyd soos in verbinding met God wees, sodat jy los bly van wat hierso is. Hierdie goeders moet ons help om die koninkryk van God uit te bring. Maar ons is nie vas aan hulle nie. Ons hardloop nie om hulle te save nie. As Jesus terugkom, dan gaan hy ons vat en ons moet ons oë op hom hou. Sien julle dit? So jy moet nou al jou mind opmaak dat ek is nie van hier onder nie. Hy gaan my kom haal. Alright? En daai dag gaan ek net kyk. En ek gaan op en ek kort niks anders as hom nie. Né? Hy het vir my 'n ander huis gebou daarbo. Whoever seeks to save his life will lose it. And whoever loses his life in this world will keep it. Alright? Wie sy lewe wil hou, sal dit verloor. Wie dit vir my opoffer, sal dit kry. Hierdie is die mystery, dat jy gaan nie kry wat jy wil hê sonder God nie. As jy dit self gaan probeer kry, gaan jy dit nie kry nie. Jy gaan dit net kry, as jy dit by hom soek. Want hy is ons die weg, die waarheid in die lewe. Né? Verstaan? So, wanneer ek hom uit dit uitval, dan kry ek dit nie. Wanneer ek hom in dit insit, dan kry ek dit. Sien, as ek hom soek, en gaan soek wat hy wil hê ek moet doen, en ek doen dit, dan sal ek die lewe kry, outomaties. Soek my koninkryk eerste, en alles wat jy gevra het, verlustig my in jou, en ek sal jou gee die begeertes van jou hart. Ne? Sien, dit is hoe hy werk. Jy kom na hom toe, en hy sal vir jou gee wat jy wil hê. Hy gaan nie toelaat dat jy wiele gaan spin en gaan regkom daar buitekant far away nie. Verstaan? Hy wil hê, hy is jou voorsiener, jy moet voor hom buig, jy moet na hom toe kom. Efesiërs 3 vers 16 staan daar, May he grant you, out of his riches and of his glory, to be strengthened and spiritually energized with power through his spirit in your inner self. Right? Daar's power wat hy vir jou wil gee in jou binnekant in jou innerlike mens, binne, inner self, jou inner self, moet gestrengthen word deur die Heilige Gees. Jy weet nie hoe werk dit nie, jy kom net in sy presence, hy sal jou charge, hy sal jou charge, hy sal jou opcharge, hy sal jou krag gee, en as jy aanhou, en aanhou, en aanhou, dan sal jy begin sien wat God sê in jou lewe. Ek sê vir nou, maar ons wil hy meer een shot gee met 'n 14 pond hamer en dan moet hy breek. Sê ek het getraai, dit het nie gewerk nie. Jy moet aanhou, aanhou staan, aanhou slaan, aanhou bid, aanhou fight, aanhou fight. Dit is niks anders om eintlik te doen nie. Daar's niks anders wat jy kan doen nie. Verstaan, jy kan of maar lemmetjies kry, sny jouself, jy weet, pop 'n paar pille, dan gaan jy weer terugkom, dan gaan jy weer moet bid. So hou net sowel aan bid, né? Dis 40 vers 31 staan daar, but those who wait for the Lord, who expect and look for hope in him, will gain new strength and renew their power. They will lift up their wings and rise up close to God like eagles, rising towards the sun. They will run and they will not become weary. They will walk and they will not grow tired. Sien, van die power wat hulle gekry het. Daai
ewige lewe, daai vrug wat ons geëet het, daai presence van die Here, om by hom te wees, gee vir ons power. They will gain new strength and renew their power. Dis wat ek nodig het. Those that wait for the Lord, who expect, look for and hope in Him. Sien? So as jy gaan bid, dan sê, I hope in you. I wait for you. God, you are my help. You are my source. I need you, Father. Help me, God. Verstaan? Het lyk dalk vir jou of niks gebeur nie, maar in die spirit is dinge besig om te shift as jy so bid. Die engele is besig om te geactivate te word, en hulle is besig om die donker en die magte van jou al weg te vat. As jy daai 5 van jou release, en jy draai na God toe, hoe moeiliker dit is, hoe groter is die sacrifice. Dis hoekom as jy nie lekker voel nie, moet jy liewerste hier kom, na die lig toe, met jou donker, met jou depressie, heaviness. Laat jy dit in die lig bring, verstaan, dat dit kan vlieg. Want die duiwel is daar om te oppose wat God doen in 'n mens se lewe. Wanneer hy sien hy verloor grond, dan wil hy dit terug hê. Want jy gee hom net een shot en dan wil jy nou, hy moet vir altyd wegbly. Hy doen nie dit nie. Hy kom weer terug en hy hou aan en hy begin met 'n ander styl wat hy lank gelede met jou gedoen het. Haal hy daai ou boek weer uit en sê nee, kom ons study bietjie hierdie chopper. Waar is hierdie file nou? Okay, ja, hy het mos hierdie ander ding ook gehad. Onthou jy daai ander fling wat hy, okay, so kom ons activate daar sommer 'n bietjie op. Né? Wat gaan nou hier aan? Die hel is los. Ja, die duiwel was rustig toe jy in sy hok was. Maar nou dat jy jou kop uit die hok uitgedruk het, nou sê hy, wat gaan hier aan? Die ding is besig. Laat ons 'n plan maak, ons moet op terugkry. Praat ek waar? Né? En so dan sien jy nie, ons sal daai file moet toemaak. Ons, hoor jy so, kom donderdag aand, ek het 'n ander file wat oopgegaan. Ek weet nie waar kom hy vandaan nie, maar hy was lank gelede. Ek het eendag, het ons met mense begin werk. Hierdie persoon kry 'n sweer op sy gesig, wat hy nog nooit gesien het in sy lewe nie. 'n bose sweer. Wat die pop, en hy het nog nooit so iets in sy lewe gesien nie. Die duiwel is 'n ander ou file uitgetrek, en hy pop 'n ding hier in sy gesig uit. Ek sê, wat maak jy met die ding nou hierso? Dat ons bid hierso. Hy haal sommer 'n ander goed uit, om die mense te keer. Nou, Matteus 11 vers 12 staan daar, For the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffers violent assault, and the violent men